weet dit is so maklik om hummus te maak. Hummus, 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 whatever, okay? Mediterranean kos. Het ek dit lankal gedoen. So julle, al wat ek nodig gehad het is chickpeas. Ek wou dit kook, maar ek is toe nou te lui, so ek gaan dit nie kook. Ek het dit nou obviously nie gekook nie. Ek het maar 'n blikkies Rhodes Quality chickpeas gebruik. Ek het, wat is dit? Tahina. Tahina is die ander produk wat ek ingesit het. Ek het sommer net so geskep met 'n lepel. Ek het nie afgemeet nie. Ek het bietjie cumin ingegooi, cumin, okay. Sout en peper en suurlemoensap. En ek het alles gemeng in my liquidizer. Dis nie noodwendig die regte apparaat of ding om te gebruik nie. Kyk hoe lyk dit nou binnekant. Dis baie mors. Ek gaan dit nou lekker uitlek. Toe het ek nou maar een van hierdie goedjies gebruik in my bakkie. Hy is ook nie perfek nie, maar ja, ek gaan hom ook nou lekker uitlek. Maar julle, hierdie was die maklikste ding wat ek al gemaak het. En daar's my hummus. Hoe nice. Ek gaan dit nou geniet saam met Melba toast met 'n komkommer. Mwah! Vergeet om te sê jy moet olyfolie ook add.